Ek groet jou in die wonderlike naam van Jesus Christus, wonderlike voorreg om vandag weer met julle die skrifte kan deel, wat ons ook na julle toe gestuur het, en as jy nie deel is van die SMS groep nie, dan is dit ook my wonderlike voorreg nou, om die skrif met jou te deel, wat ons vandag oor praat. En dit is Deuteronomium 4 vers 39 en Deuteronomium 7 vers 9. Deuteronomium 4 vers 39 sê, erken en onthou dit, die Here is God in die hemel en op aarde, en daar is geen ander God nie. En in Deuteronomium 7 vers 9, kom herhaal die skrywer weer eens, en hy sê, verstaan daarom, dat die Here jou God inderdaad God is. Hy is die getroue God, wat sy verbond vir duisende geslagte hou. Hy hou nie op om die mense lief te hê, wat hom lief het, en sy gebooie gehoorsaam nie. En ek het dit uit die Nuwe Lewende Vertaling vir jou gelees. Interessant om hierdie skrifgedeelte te lees en dan 'n bietjie net daaroor te dink en dit te of kan ek sê, daaroor te mediteer, oor en oor daaroor te dink, dis wat daai meditasie beteken. En as 'n mens 'n bietjie daaroor dink, dan besef jy dat in hierdie lockdown tydperk is daar 'n klomp voorregte van ons weggevat en daar's 'n klomp goeders wat ons nie kan koop nie. En die vraag wat jy jouself moet afvra, kon jy in hierdie afgelope 5 weke sonder iets klaarkom, of het jy so 'n groot krywing dat jy nie daar sonder kan klaarkom nie? En dit is verskeie goedere en verskeie goed in die lewe. So vra jouself die vraag af, is hierdie skrif 'n werklikheid in jou lewe? Want hier kom hy, en dis nie net 'n Ou Testamentiese beginsel nie. Jesus kom en sê hy vir die disippels, die enigste God waarmee hy homself vergelyk, is Mammon, en dis natuurlik geld, want hy gesê het, jy kan nie God en Mammon dien nie, en ek dink dis die grootste God in ons era, in ons tyd, is dat geld het ons so vasgevang en so besig hou, en ons kom nou tot 'n besef met hierdie 5 weke waar ons in lockdown is, en waar ons tyd saam met ons gesinne spandeer, ewe skielik word ons geruk na 'n plek toe waar ons besef, ons was so besig met die dinge van die wêreld, en so besig met die afgod Mammon, dat God nie ons enigste God is nie. So, dink daaroor, ek sê nie ons almal is op dieselfde blaadjie nie, maar dit is so gou en so vinnig, dat sekere dinge in jou lewe en sekere goed in jou lewe vir jou 'n afgod kan word. So Deuteronomium 4 vers 39, erken en onthou dit, die Here is God in die hemel en op aarde, daar is geen ander God nie. En dan Deuteronomium 7 vers 9, waar God sê, dat hy is inderdaad God, en hy hou sy verbond getrou, en die wat sy gebooie lief het. En onthou nou, as die Ou Testament verwys na die gebooie, dan verwys hy na God se woord. Weereens, as jy lief vir God se woord, maak jy dit vas in jou hart, is dit jou riglyn, is dit waarvolgens jy lewe, want as ek en jy volgens dit lewe, is God ons enigste God. En dan het hy 'n verbond dat hy met ons staan deur Jesus Christus, want Jesus Christus het vir ons bewerkstellig het. In die Ou Testament was hierdie verbond uiterlik, nou in die Nuwe Testament is die verbond in ons hart innerlik, en sy gebooie is geskryf op ons hartstafels. Ons staan in verhouding met hom, en vanuit daai verhouding is hy die enigste God, en het ons hom lief. En dan sê hy, die wat hom lief het, die wat hom gehoorsaam, hy het hulle ook baie, baie lief. So, hou vas in hierdie skrifgedeelte, ook in hierdie tyd, dat God is ons enigste God, en hy het jou baie lief, en hy sal getrou bly ook aan sy verbond wat hy met ons het, en daar gaan 'n dag kom wat hy gaan kom om ons te kom haal. Kom ons bid saam. Here, ons dankie vir die wonderlike dag, ons dankie die son wat daar buite kan skyn, is 'n lekker herfsdag, as ek dit so kan stel. Dankie vir die woord, dankie dat die woord die waarheid is, en dat jy die enigste God is, en waar jy gekom het ook in die Nuwe Testament, deur die Seun Jesus Christus, wat vir ons gesê het, en vir ons die beginsel geleer het, jy kan nie God en Mammon dien nie. Kom ons tot die besef, dat soveel dinge in hierdie lewe, soveel aardse dinge, het ons eintlik half gesidetrack, as ons nou 'n bietjie net in nabetragting kyk, oor hierdie tydperk, en ons besef, alles het tot 'n halt gekom, dan besef ons eers, wat het ons gedoen, of het ons so besig geraak met die dinge van die wêreld, dat ons eintlik negleect het, en dat ons nie in erkentenis gebring het, dat die enigste God is nie. En daarom wil ek van my kant af, Here, ek praat nog nie namens almal wat vandag kyk nie, maar ek glo en ek bid dat elkeen op sy hart 'n ondersoek gaan instel,
om vas te stel, kan ek werklik waar sê, God is my God, en daar's niemand anders te nie. Wil ek vandag van my kant af om vergifnis vra, Here, dat daar tye was, wat ek ander dinge op die troon van my hart en my lewe geplaas het, dat ek ander dinge bo my tyd saam met U gestel het, en daarvoor vra ek om vergifnis, Here, en vandag is my hart, U is alles, U is my alles, U sit op die troon van my hart en regeer oor my lewe. Laat dit so vir ons elkeen wees, is my gebed in Jesus naam. Amen. Be blessed.